Grondonteeneming sonder vergoeding bly 'n vuurwarm onderwerp nie net in Suid-Afrika nie maar wêreldwyd. En daarom het ons vir Rolf Meyer teruggenooi om met ons oor hierdie kwessie te gesels. So goeiemôre en welkom terug Rolf. Baie dankie. Goeiemôre. Goed, die ANC se eens glo vasbeslote om die proses te bespoedig. Wat presies behels hierdie party se plan? Wel die die vraag van bespoediging dink ek is eerstens terspraake. <coughs> doodgewoon omdat um, daar sekere beperkings is op wat kan gedoen word in die volgende maande tot tot die verkiesing plaasvind. Ja. Ehm um, <coughs> die parlement moet hier sekere prosedures gaan. En ek praat nou nie as 'n parlementslid teek praat as 'n waarnemer. Ehm um, <coughs> maar die parlement moet hier sekere prosedures gaan. En uh, uit die hart van die saak is daar sekere uh, wetlike voorskrifte en regulatoriese voorskrifte waaraan voldoen moet word. Mm. Dit beteken dat die besporing eintlik um, dink ek nie regtig ter sprake nie. Ehm mm. um, as jy mens nou al die voorskrifte kyk, is dit onmoontlik dat die grondwet gewysig kan word voordat die verkiesing plaasvind. Mm. Doodgewoon as gevolg van die tyd wat beskikbaar is of nie beskikbaar is nie. Want mm. die parlement gaan waarskynlik ontbind mm. vir hierdie ehm um, vir hierdie ehm um, sitting voordat uh, voordat daar enigstens moontlikheid is dat dit oorweeg kan word. So Dit dink ek is die eerste feit wat op die tafel is mm. en die tweede is ehm um, ek dink daar is nog heelwat werk wat gedoen moet word voordat die ANC self tot 'n finale oortuiging kan kom. Ja. Yeah. Ehm um, die feit van die saak is die president die het 'n komitee van 10 of 'n paneel van 10 persone aangewys, sogenaamde kundiges. Mm. Ek dink hulle is kundiges. Uh, ek dink dit is 'n baie gebalanseerde samestelling in daardie komitee of daai paneel en hulle moet nou hulle verslag uitbring ek vermoed is by Januarie Februarie. Mm. Wat dit dan na die president toe gaan en hy dan overweging sal gee van hoe kan grondhervorming op so 'n manier ingestel word dat dit aan die een kant wettelik is en aan die ander kant uitvoering gee aan die doelworte wat die regering self gestel het of die ANC self gestel het. Mm. En die presidente Tom Telkens sal verbind mm. aan aan daardie prosedure wat gevolg gaan word. Ek dink hy het dit gister weer gesê uh, by die by sy ontmoeting met die Europese Unie. Ja. Ja, goed so ek dink 'n mens kan dan nou maar aanneem dat die tydsspreking of die tyd wat hulle dan nou in gedagte het so bietjie onrealisties is. Ja, ek ek dink ek dink ons um, ons kry uitsprake wat wat dikwels die situasie so bietjie versteur mm. en ek dink daar word afleidings gemaak ook ongelukkig soms in die media mm -mm. wat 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 die die hele proses uit verband uitruk. Goed maar Rolf, nou word daar ook gesê dat oppositiepartye hierdie proses kan bemoeilik sewa so dink ek kan ons van hierdie partye verwag. Wel, um, ek het nou gister weer gelees neer Malema probeer baie duidelijk hierdie ding steeds 'n rasse ding maak. Mm. Uh byvoorbeeld net om te sê geen wit mens is ten gunste van die wysiging van die grondwet nie. Mm. Dis 'n dis 'n dis 'n rasse uitspraak per, per sy. Ek dink die mense wat sê die grondwet hoef nie gewysig te word nie, doen dit op grondslag van wat staan in die grondwet. Ja. Yeah. En met ander woorde maak daaroor 'n oordeels uitspraak wat gepasseer is op die wetlike posisie in nie noodwendig uit uit 'n uit 'n rasse 'n posisie nie. Ja. Uh ek het aan heelwat debatte in die afgelope paar maande deelgeneem. Sondags verlede week in die Ooskaap waar daar 'n wyd verspreide stel menings op die tafel was in die gesprek wat gesprake was met 250 deelnemers. Mhm. Mm en en die punt is ek dink almal het tot die slots gekom. gekom aloo verantwoordelik deelneem aan die debat in Suid-Afrika. Het tot die slotsom gekom dat twee dinge moet gebeur. Die een is grondhervorming moet plaasvind. Ja. Yeah. En persoonlik verwelkom ek dit. Mm. Mm. Want dit staan in die grondwet. Dit staan in die 1996 grondwet wat ons gesamentlik opgestel het as die grondwetskrywende vergadering. Dit mm. is 'n dit is 'n imperatief dat dit sal gebeur. Ja. Yeah. En die feit dat dit nie gebeur het oor 22 jaar nie is eintlik 'n is verweid, een derge verwyte teenoor 'n klop instansies insluitende in die regering. Mm. Dit is die een feit. Die tweede feit is landbouproduksie is 'n verskriklike belangrike faktor tot die bydrae van die Suid-Afrikaanse ekonomie. Ja. As jy die as jy die akkumulatiewe voordeel van landbou bymekaar tel, is dit ten minste meer as 10% Tjie. van die bruto nasionale produk van die land. Mm. En en ons kan dit verder verbeter ook ons uitvoer uitvoerkapasiteit van lampeprodukte. En en daar's net een manier om dit te doen en dit is om meer produsente in die mark te bring. Mm. Die punt is dus gewillige produsente moet gehelp word. En daar's 'n klomp nuwe jong swart boere wat wil toetree. En ons moet hulle bemagtig om dit te kan doen. Grond is een aspek daarvan, maar finansiering is eintlik die belangrikste. Ja. Yeah. Om mense te bemagtig om regtig te kan deelneem en produsente te word. So dit gaan oor twee goed gelyktydig. Net om te raak. Een is grondhervorming moet plaasvind en aan die ander kant moet ons landbou gebruik as 'n as 'n netto waardeskepper vir alle Suid-Afrikaners. Ja. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek oor grondonteiening sonder vergoeding en dit met Rolf Meyer hy by ons in die ateljee weer eens welkom Rolf. Jy het nou vroeër verwys dat hierdie proses basies meer voordelig sal wees. Nou, sommige mense is van mening dat dit nodig kan wees en dat dit 'n risiko in 'n wery land duur te staan kan kom, ek dink veral op ekonomiese en politieke vlak. So, sou jy met ander woorde opsom en sê dat dit tog meer voordelig as nadelig is? Ek dink dis ek wil herhaal, ek dink dis 'n imperatief. Met ander woorde, dit is iets wat ons moet aan aandag gee, dis iets wat ons moet uitvoer. Uh die die feit van die saak is die grootste aantal Suid-Afrikaners het nog nooit toegang gehad tot eiendomsbesit nie. Uh iets wat jy en ek as blankes, as wit mense, aan gewoon was sedert ons ehm um, sê dat ons vroegste jare as as mense is nie beskikbaar vir was nog nooit beskikbaar gewees vir die gemindelde swart persoon nie. En en ons moet daardie uitgangspunt, ons moet daai 'n bestaandsfeit met ons verandering in Suid-Afrika. En of dit nou gaan oor landbougrond en of dit gaan oor stedelike grond, en ek dink terloops die die aanvraag uh vir grondbesit is baie groter in stedelike gebiede. Mm. Want die want die gemiddelde swart persoon besit nie die eiendom waar hy of sy woon enigsins nie. Mm. En dan is groot uitbuiting self in daai opsig. So die beskikbaarstelling van eienoomsreg in stedelike gebiede is eintlik die groot saak wat aan met aandag gegee word. En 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 ek dink die feit dat hierdie debat nou uitgeloop het op die manier wat hy uitgeloop het, bring 'n balans in die siening by baie mense. Mm. Dit is my ervaring. Uh en en ek dink die uitsprake wat die president sover gemaak het en en ek dink ons kan hom vertrou daarmee is dat dit sal plaasvind maar op 'n manier wat almal se regte beskerm sal word. Mm. En ons moet nooit vergeet nie die grondwet sê dit in in elk geval reeds dan moet grondhervorming plaasvind maar op 'n en ek gebruik nou die Engelse woord equitable basis. En die betekenis daarvan is dan op 'n ander woord dit moet 'n gelykwaardige reg wees vir almal. Hmm. Hmm. En ek dink dit is die die rigting waaraan ons besig is om te beweeg. Ja. En ek vertrou dat uh wanneer die die finale standpunte voor die parlement geplaas gaan word dit uitspraak sal gee in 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 die rigting wat ek nou van gepraat het. Wat 'n bietjie vir perspektief, soos gisterand kom jy nog van Kinshasa af. Ek wil hier werk baie in Afrika. Nou so Tsanji het, het wit boere se grond genasionaaliseer in die 64 al. Zimbabwe het heeltemal anders gedoen. Dit was 'n baie vinnige proses. Is dit nie miskien waar die wortel van hierdie vrees vandaan kom, um dat hulle dink die plase gaan alles net gevat word en dan verloor jy jou boerdery. Hier is 'n baie meer gebalanseerde, dan gaan miskien verwag word van 'n ou wat 90000 hektare het om 20 op te gee. Maar jy gaan nie die ou wat 2000 hektare net by boer se grond vat nie. Ek dink waar is daai balans in en hoe gaan mens daai vrees ehm um, kan oorkom van mense? Ek dink die vrees spruit hoofsaaklik uit die Simbabwese voorbeeld. Ehm mm. uh, om omtrent 10-12 jaar gelede het daar in Simbabwe die grond gryp ehm mm. um, verskeinsel na vore gekom as gevolg van die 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 beleid wat Mugabe op daai tydstip ingestel het. Uh, tot en nou is daai stadium interessant genoeg het die proses heeltemal gelykmatig verloop in Zimbabwe. Mm. En toe skielik het dit uh, Mugabe van standpunt verander en en grondgeriep. Dit het 'n uh, terspraak gekom. En ek dink die vrees wat ons vandag in Suid-Afrika sien is dat dit ons 'n herhaling daarvan gaan hê. Ehm uh, miskien is daar sekere elemente wat dit geraak sou hoe sien gebeur. Mm. En ek dink spesifiek aan die EFF mm. met die verband. Ja. Um, maar ek dink die grootste meerderheid Suid-Afrikaners sou sien dat wening daarop aangestelde wil nie hier dit met gebeur nie. Mm. Is soek 'n gelykmatige oplossing. Ehm um, en ek dink en ek dink ons is heeltemal op 'n ander pad as Zimbabwe wat dit aanbetref. Mm. Maar ons moet daaraan aandag gee. Mm. Indien ons nie grondhervorming uitvoer soos wat dit bedoel was reeds in die grondwet vanaf nie 96 nie. gaan ons uit die ononwendbaar onav liewers op 'n gotiese situasie afstuur. Mm -hmm. En dit is my pleidooi en ek dink die uit, uitsprake van Agri Suid-Afrika in 'n mm -hmm. groot verskeidenheid van ander mense en leiers in die land is dat ons moet uitvoering gee aan hierdie aan hierdie voorneme. Andersins gaan ons op 'n chaos afstuur. Mm -hmm. Ek wil nou weer eens verwys na die feit dat die ANC nou haastig begin raak met betrekking tot hierdie proses. So sou jy sê dat 'n mens kon aanvaar dat dit deel is van hierdie party se politieke taktik om aan mense te bewys dat hulle hulle beloftes nakom voor of dan nou in aanloop tot die 2019 verkiesing. Ja, ek ek dink as jy weet, dis waarskynlik enerzijds aangespoor deur die verkiesing, maar ook anderzijds uit die feit dat dat daar 'n besef is dat daar nie nodige aandag gegee is reeds uh in die afgelope twee dekades nie. Ja. Ehm um, Ek kan onthou dat ek ges, in gesprek getree het met die deurstydse sekretaresse generaal van die ANC omtrent 4,5 jaar gelede. Ek mm. weet die man tasse en hoe hy sê jy lê stuur op 'n probleem af want gronderfsworming slaag nie. Jy doen nie wat die beleid sê of wat die grondwet sê nie. En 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 en, en daardie feit het bly staan. Ongelukkig tot hierdie debat van hierdie jaar eintlik tot stand gekom het. Nou skielik sit almal reg op en sê ons moet gronderfsworming Maar ek herhaal daai imperatief was reeds daar vir die afgelope soveel jaar. Mm. En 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 ek dink ons skielike besef dat nou moet ons iets aan hierdie saak doen. Mm. Uh en ek dink dit is belangrik en ons moet meewerk om seker te maak dat dit op 'n ge gebalanseerde manier gebeur. Mm. En dit is hoekom ek telkens teruggaan na hierdie balans wat ons in die debat moet kry. En ek dink die die parlement gaan tot daardie oordeel self oorgaan. So ja, daar is die politieke druk vanweer die verkiesing. Daar is die daar's die geraas. Die die ek sê dit nou nog in 'n goeie sin van die woord, maar daar's daar's 'n uh, opwelling van emosie uit uh, uit die geleedere van die EFF en so meer. Ehm um, maar iewers tussenin eh uh, sal ons 'n balans kry ten opsigte van die argument. Ja. Kan ek kan ek miskien my standpunt meer vorderig maak en sê voor die oorgang in 1994 en daarna? wat wat ons ervaring dat daar 'n middelgrond was in die Suid-Afrikaanse denke wat afkomstig was uit alle politieke groeperinge uit daai stadium mm. 'n middelgrond wat verseker het dat gesonde verstand as ek dit so kan stel geseef hier het en ek dink wat ons op die huidige oomblik sien is dat die die debat is besig om te kulmineer na die middelgrond toe en ek dink ons moet terugkom dit, dit, by daai ons moet dit sterk aanhelp dat dit inderdaad kan gebeur mm. Ehm, um, gevind genoeg breek hier is ook 'n vraag van Tiaan wat ek dink ons moet vinnig bespreek. Ons gesels vanoggend met Rolf Meyer oor grondonteiening sonder vergoeding en die proses wat daarmee gepaard gaan. En Rolf, ek vol by jou by jou hoor vanoggend. Jy weet Suid-Afrikaners is oor die algemeen nogal baie paniekerig. Daar's baie gemengde gevoelens oor hierdie onderwerp, maar het Suid-Afrikaners rede om bekommerd te wees? wel ek dink niemand kan 'n waarborg gee daaroor nie. Jy weet maar, maar persoonlik as iemand wat regelik intens belangstel in die onderwerp wat vir gerei me tyd nou al daarbey betrokke is in terme van gesprekke met die landbougemeenskap aan die een kant sowel as met die regering aan die ander kant. Dink ek het daar oor die afgelope paar maande. Ja. En ek en ek sê spesifiek ek dink sedert Julie maand 'n groter balans in die uitkyk op die saak gekom dabus met die openbare debatte wat plaasgevind het georganiseer deur die parlementêre komitee. Uh weet die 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 toere wat hulle gehad het in die verskillende provinsies. Ja. Het daar baie wille uitsprake gekom. Uh mense wat aanspraak gemaak het op uh herstel van regte wat hulle ontnem is 150 jaar gelede. Uh -huh. En ek het self ingesit by gesprekke wat hierdie aansprake gemaak is. En en dit dink ek het 'n groot deel van die emosie opgekook in mense ontstel. En en almal het gesê maar ons het nie 'n antwoord nie. Uh ek dink die teendeel is besig om te ontwikkel of het begin om te ontwikkel, veral sedert Augustus. En my belewenis is dat daar is 'n daar is 'n sterk wending in die in die rigting van 'n oplossing soek wat almal se belange kan verteenwoordig. Natuurlik gaan daar altyd soos ons maar gewoond is in Suid-Afrika 'n groepie is aan die linkerkant wat nie tevrede gaan wees nie en ons gelyks aan die regterkant 'n mm. groep wat nie tevrede gaan wees nie. Met ander woorde, ons gaan die die, die rand geval hê. Maar iewers tussenin dink ek gaan daar 'n balans wees. Mm. En en ek dink dis besig om baie sterk te ontwikkel. En op grondslag daarvan dink ek kan ek sê ons hoef nie bekommerd te wees nie. Ek mm. dink ons gaan 'n 'n ge, gebalanseerde gesonde antwoord kry op die probleem. Ja. Ek dink iemand wat nou regtig daai middegrond begeer, is nou hierdie boodskap van Tiaan gekry wat sê hy's nou 'n wit opkomende boer, maar al wat hy hoor is dis net swart opkomende boere wat gehelp word. Ehm um, en as hy nou grond wil uitbrei, wat staan hom te doen? Maar nou nou dis vinnig bespreek. Dis nou hy's so vasgevang tussen die sondes van die vaders, die regering en eintlik selfs landbouorganisasies wat nie hulle werk gedoen het van van 94 af nie. Al moet dit net uitbrei en hierdie ding vir my. Ja ehm um, en ietsie van alles maar wat is sy toekoms? Ja ek dink dis 'n verskriklike belangrike punt uh, in die gesprekke wat ek teekom. Uh 'n jong boere, mm. blanke boere, bestaande boere, my telkens gekonfronteer met hierdie selfde vraag. Mm. Waar kom hulle op vandaan? En maar ek dink dis 'n dis 'n dis 'n nie klere ding. Ek mm. dink dit geld vir hommal. Mm. Die jong swart boer wat wil graag boer wat nie eens grond het nie, mm. wat nêrens het om te begin nie. Hy mm. het geen finansiëring Uh, tot in beskikking. Mm. Die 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 kommersiële banke is daar en die landbanke selfs daar. Maar die feit van die saak is dis alles teen kommersiële tariewe. Alles is in soek sekerheid. Hulle gaan nie net vir jou geld verdien nie. Ja. En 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 in tenderinkure wat wat nie halbbaar is net vandag vir so mm. vir so 'n uh, uh, opkomende boer nie. Ehm um, in die ou tyd, ek sê nou nie in die ou tyd maar in die era voor die oorgang het ons uh, so 'n instelling gehad binne die naam van die Landboukredietraad wat byvoorbeeld spesifiek na die behoeftes van Tian en en ander in daai kategorie omgesien het. Daai ding is afgeskaf. Hy bestaan nie meer nie mm. vir jare nie. En een van die pleidoe wat ons maak is dat dit moet herstel word mm. op 'n miskien op 'n ander manier. En een van die voorstelle wat ons op die oomblik baie sterk aan aandag gee is om 'n instelling te skep in die naam van 'n Agricultural Development Agency mm. wat as 'n PPP met ander woorde public private partnership tot stand moet kom waar die private sektor sy rol kan speel tesame met die staat en ons het volgende week hier in Pretoria 'n gesprek van 'n beplanningsgroep wat inderdaad hierdie ding wil rigting gee. Mm. En ons vermoede is dat buitelandse befondsing daarvoor ook self beskikbaar sou wees. Mm. Want daar is 'n daar's 'n groot simpatie mm. juis met hierdie behoefte wat uitgespreek is deur Tia. Mm. Profels het nou nie meer baie tyd oor nie, maar ek dink ek moet hierdie volgende vraag vra. Jy weet, ons het nou verwys na die emosie en ek dink 'n mens kan ook verwys na die druk, geweldige druk wat daar op president Cyril Ramaphosa se skouers basies rus. Maar ehm um, iets wat danne vir my uitstaan is die feit dat jy glo dat die regering daarin sal slaag om 'n balans te handhaaf met betrekking tot hierdie proses. Wat ek wel vir jou wil vra is gestel nou maar daar gebeur nie iets voor die einde van die jaar of voor die volgende verkiesing nie hoe lank en ek weet dit is miskien 'n moeilike vraag. Hmm. Hoe lank dink jy gaan hierdie proses nog neem voordat daar regtig 'n verskil gesien sal word? Jo, dis dis eintlik onmoontlik dink ek om a, om 'n tydsduur daarop te plas. Hmm. Persoonlik dink ek ons moet dit aanjaag. Hmm. Ons moet help dat dit plaasvind sodat daar sekerheid kan kom hmm. in almal se belang. Hmm. Ja. Maar dit moet geskied op die basis dat die regte goed moet gebeur. Met ander woorde, ons moet hierdie jong boere help. Hmm. Ons moet seker maak dat grondhervorming plaasvind en ons moet die die hele groepering van behoeftes met ons in die in dieselfde mandjie sit as dit ware. Mm. Uh ek dink hierdie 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 paneel wat die president aangewys het wat ek vroeër na verwys het. Ja. Mm. Yeah. kan eh uh, kan baie help nie, om die proses te stimuleer. Mense soos Dan Creek, Nixar Fontain en ander dien almal daaroop. Maar ook die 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 aansprake van uit swart geleeder word daarin verteenwoordig. Mm. Mm. En as ons daaruit alles die balans kan bewerkstellig en dit aanjaag, kan ons Kom ons sê maar teen die einde van volgende jaar mm. dalk groter duidelikheid en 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 sekerheid skep. Want ek mm. dink sekerheid is ook uit die oogpunt van die belegger, veral die buitelandse belegger. Absoluut. Op ab, van absolute belang. Ja. Mm. Goed, ons herriproses met Volkodorp, maar dit was dan Rolf Meyer wat vanoggend by ons kom keur het. Baie dankie.